Goeiedag, graad 8. Vandag leer ons oor teikenspeletjies en veiligheid. Hierdie les is net om ons meer te leer oor wat is een teikenspeletjie en wat is verskillende teikenspeletjies. Jy moet saam met jou gesin teikenspeletjies speel en leer die grendeltydperk. Jy mag dalk vra, wat is een teikenspeletjie? Dit is een speletjie waar jy een teikening voor vir jy met mik. Jy moet of iets probeer bereik of te tref. Bijvoorbeeld, jy kan vir jouself een teikenstel op al jou vakke hoof 50% beter doen. Of jy kan hard genoeg oefen om die atletiekspan te behaal. Ons weet nou wat is die teikenspeletjie, maar wat se type speletjies is teikenspeletjies? Jy kan veerpeltjies speel, waar jy die veertjie in 'n bord ingooi. Of jy kan brandbal speel, waar jy en jou vriende mekaar met 'n bal probeer druk. Jy kan skuifskiet doen, waar jy 'n teiken het waarna jy skiet. Jy kan met 'n frisbee speel en hom van mekaar gooi. Maar toch, die persoon sy hande is jou teiken. En dan is daar vlugbal, waar jy die bal oor die net moet slaan. Hoe speel mens veilig? Wanneer mens enige speletjie speel of sport doen, moet jy altyd onthou om veiligheid en gedagte te hou. Met die teikenspeletjie moet jy mekaar in ag neem. Wees versigtig om niemand anders te tref nie. Maak seker dat jy nie self getref word nie. Moet nie rondhardloop tussen mense wat besig is om teikenspeletjies te speel nie. Jy kan maklik getref word. Dis is 'n baie goeie reël vir wanneer jy teikenspeletjies speel. Praat jouself gedurig. Kan ek iemand tref? Kan iemand my tref? So wat het ons geleer? Ons het geleer wat precies is een teikenspeletjie dat jy vir iets moet mik en dit moet tref. En dan het ons geleer van verskillende type speletjies, soos veerpeltjies en brandbal. En ons het ook geleer dat het altyd belangrik is om veiligheid eers te hou. Jou huiswerk vir hierdie onderwerp sal wees, gebruik die speletjies in jou handboek op bladsy 44 tot 45 of denk jou eie speletjies uit en speel dit saam met jou gesin. Onthou om altyd veiligheid eerste te hou.